Goeiemôre julle. Ek het my broer en my onderkaptein vandag saamgebring. Net om vir julle te wys wat beteken spanwerk. As jy nou nie almal dieselfde baadjie kan aantrek nie, want spanwerk beteken nou nie die ouens wat eers 'n span speel, die ouens vir die try het, is almal die span nie. Daar's die onderwysers wat alles gemaak werk het, sodat die wedstryde gereël is, sodat julle daar kan opdaag en daar's mooi vlaggies geplant, jy weet, die hele skool is eintlik 'n span. En dis waar vandag gaan, is die hele skool brag oor die groot gehele span. En hier is my broer, ek gaan vir julle wys wat ons as 'n span doen, die video gaan nou speel. As ek in die video is, dan is my broer die ou wat die drone vlieg. Net so dat julle weet. Maar as ons by die huis kom, dan moet ek die video bymekaar maak en hom hier op die skinny gaan sit. So Mary Ann sit hier langs my vandag. Sy is net hier om te kyk, wat doen ek en hoe ons gesels, want sy gaan ook binnekort doen wat ons nou vandag doen. So as julle wil gaan kyk hoe surf Mary Ann en hoe surf ek, Surfmonk Productions, Extreme Abilities, al die YouTubes, julle weet mos hoe werk dit. Julle kan ons gaan soek. Ons doen dit al vir 'n hele paar as hordes video's. So in hierdie video wat ek nou vanoggend wys is, ek moet gou ietsie toets. Het ek julle aandag? Okay. Aandag, né? Gee aandag. Die borde verander, die styles verander. En aan die begin van die video het daar gestaan Surfboard Evolution. En julle is hier op skool vandag. Julle is in die first level, beginning stages. En die hele punt van skool is om te leer hoe om in 'n span te werk, te leer hoe om foute te maak, en agter te kom, hoekom maak jy foute is, wanneer jy nie aandag gee nie. Jy hoor die onderwyser sê, pay attention, gee aandag. Maar ek wonder, hoekom sê hulle, pay attention, gee. Die equal exchange is nie altyd vir my obvious geweest toe ek op skool was, van waarvoor betaal ek nou regtig as ek pay attention nie. Maar nou dat ek 'n groot mens is en foute gemaak het ek agtergekom, aandag is belangrik. Hierdie op skool leer ons om aandag te gee. En as julle nou mooi oplet in die video, sal julle sien, aan die begin het daar gestaan, Wavejet, dit beteken diep surfboard wat in die video is, het ek nog nie alleen met hierdie muscles self gepaddel nie, daar is eintlik 'n engine in die surfboard. Hierdie second, dis nou die tweede surfboard, hy het 'n bietjie dikker geraak. Ek gaan baie interchange met die met die praatjie in die video. So om terug te kom, ek het op skool rugby gespeel en atletiek gespeel, atletiek gedoen, gewigstoot en discus. En ek het nie gedink ek gaan surf nie. Surfing was nie deel van my plan geweest nie. Ek het hard gewerk en baie aandag gegee, nie aan my akademie nie, maar aan rugby, want ek het geweet, as ek my beste gee, iets gaan vir my gebeur, iets goeds. Ek het so gut feeling gehad. En toe, in my laaste jaar in skool, ek was 18 jaar oud, die derde keer wat ek rugby gespeel het, het ek 'n kontrak gekry by die Noordwes Universiteit, by Pikke, om te gaan swat en rugby te speel. En ek het die kontrak geteken en dit was, yes! Dis hoekom ek die hele tyd op skool rugby geoefen het en my beste gegee het. Juist vir daai oomblik, 2 weke nadat ek daai kontrak geteken het. Toe gaan ons na Stellenbosch Universiteit se oop dag toe. Ek het verstuur, want op skool, as jy 18 is, kan jy gaan vir jou lisensie, en ek het aandag gegee, en ek het my lisensie gekry, en toe kon ek bestuur. En die prys wat ek betaal het is, op pad terug het ek nie aandag gegee nie, en trok het my van die pad afgery, en toe maak ek 'n karongeluk. En toe breek ek my rug. En ek sit nog steeds in 'n rolstoel van daai dag af. En in die hospitaal het die Springbok kaptein van die jong Springbokbokke na my toe gekom en gevra, hoe lank gaan jy vat in die hospitaal? As jy terugkom, jy try wag vir jou. En ongelukkig moes ek vir hom gesê het, weet jy, kan nooit herstel nie. Rugby is nou verby. En dit het my lank gevat om te verstaan, hoekom is ek nou al daai goeders deurgegaan en wat was die punt van dit alles nou? Hoekom het ek nou al my aandag gegee en die equal exchange, waarvoor het ek nou al my aandag gegee en rugby as ek het nie mag speel eers nie. En paar jaar na my ongeluk, toe sien ek 'n ou wat ook in 'n rolstoel sit. En julle sien nou, hierdie golf raak al hoe groter, ek weet nie of julle opgelet het nie. En die ou wat ek gesien het 'n golf gery wat seker 2 keer daai size is, dit is dubbel die daks, hierdie saal se dakhoogte. Ek weet nie of jy al die movie Chasing Mavericks gekyk het nie. Nou, vir Landbou het daai gesurf, en toe ek dit sien, toe besluit ek, ek gaan self op 'n jammer kry, en ek gaan in die water ingaan. Dit was baie moeilik geweest om weer te probeer surf, want ek het gespeel in die water voor ek die ongeluk gehad het, en ek het gesurf voor my ongeluk, maar nooit soos dit nie, dit was lekker, en
Ja, nou dat ek nie meer kan rugby speel nie, kan nie meer atletiek doen nie. Wat's volgende? Novelty. Novelty. Interessante goed. Nee, as jy nie aandag gee in skool of op rugby, op atletiek nie, waarop gee jy jou aandag nog? Interessante goed. Goed vir die lewe, jy moet werk maak, nee? Nou, julle het allemaal hobbies en allemaal goeders wat julle doen buiten die skool, buiten die atletiekveld. En dis ook belangrik. Dis ook goeders wat jy kan doen op skool en gaan kan geniet en foute maak, sonder dat jy consequences hoef te suffer. Julle gaan nog leer van consequences. Maar tussenin het ek ook geleer, alright, consequences en aandag gee is iets wat jy nooit ophou. Jy gaan nooit ophou aandag gee nie. En hoe meer jy kan aandag gee, hoe beter gaan jy dit kan uitdeel, hoe meer goed gaan jy raak sien, hoe meer geleenthede gaan jy raak sien. En as jy op skool nie aandag gee nie, dan mis jy geleenthede. En ek neem aan almal van julle wat hier sit hier vir een rede, dat julle het 'n geleentheid gekry, julle het aandag gegee, en toe het iemand julle beloon met 'n rugbytrui, met 'n hoedjie, met 'n badge, en julle is nou deel van 'n span. Nee? En die beloning kom nog, as julle gaan wen. Dit is eintlik waarvoor julle werk. So, aandag gee is belangrik. Nie net in wat jy doen op skool nie, nie net in wat jy rugby vat nie, maar oral. So as jy nie aandag gee nie, dan mis jy geleenthede. En toe ek agtergekom het, ophou daai gevoel om my te kry van, hoekom ek? Arme ek? Hoekom moet ek suffer? Dan kan ek nie aandag sien wat rondom my aangaan nie. En toe ek ophou binne my fokus myself jammer kry en sien, Jessie, as ek op my wetsuit 'n zip aansit, dan val my bene nie so van die surfboard af meer nie. Dan kan ek lekker paddle. Okay, aandag. Toe werk dit. Toe kom ek agter, Jessie, as ek nie alleen in die water ingaan en ek vat mense saam met my, kan ek groter golwe ry soos die. Nou die ou wat daar saam met my surf, ons ken mekaar nou nog. Julle sal sien, gewone surfers sal met mekaar beklei, is my golf. Maar as jy aandag gee, dan kan jy sit tussen mekaar en surf. En dit vat jare om dit te kan doen. En jy kan dit nie alleen doen, jy kort ander mense. En jy kan dit nie doen sonder om aandag te gee. Anders crash jy mekaar vas. So eventually het dit gekom waar ek die surfing met ander mense gedeel het, met gestremdhede. En ek het agtergekom, dit is moeilik om aandag te gee oor die goeders rondom jou, as daar regtig iets is waaroor jy kan kla. En 'n rolstoel is iets waaroor mens kan kla, as jy regtig mooi ding daaroor. Maar om te kla oor dinge, help nie, dit maak dit nie beter nie. En ons baie ander mense wat, ek seker elkeen van hulle het hier goed waar jy kan kla, en almal het redes om te kla. En surfing is 'n ding wat ek gesien het, okay, ek kan mense met gestremdhede wys hoe om hierdie ding te gebruik om my aandag af te trek, van wat ook al my gestremdheid is. En in 2011 het ons in Suid-Afrika vir die eerste keer mense met gestremdhede in die see gegooi, en laat golwe ry. Niemand het versuip nie, almal het dit geniet. 'n paar jaar later in 2015, toe was daar die eerste World Championships vir mense met gestremdhede. Reg oor die wêreld was daar mense soos ek wat aandag gegee het en agtergekom het, okay, as ek nie fokus oor die maklike ding, ek kry myself nou, dan sien jy amazing goeders rondom jou. En Jesus het gesê, miracles happens every day amongst men, but men will not see it. En dis waarvan hy praat. As jy nie aandag gee nie, dan sien jy die wonderwerke wat reg rondom jou gebeur elke dag nie. En hier wat jy nou hier sien, net dink daaraan. Dis 'n drone, dis iemand wat die drone vlieg. Dis 'n verlamde persoon wat oor die klippe surf met 'n spons surfboard. Is dit nie 'n wonderwerkie? Ek weet nie, maar die drone alleen is vir my 'n wonderwerk. Daai hele ding, dis is wow. En ons lewe vandag in hierdie tyd waar ons al hierdie wonderwerke het. En toe ek dit begin deel met ander mense, het daar 'n World Championships gekom. Ek was genooi as 'n keynote speaker en ek is oor see gegaan en ek moes met die hele wêreld se gestremde mense gepraat het oor hoekom surfing 'n goeie idee is. Nie vir kompetisie nie, nie om die wenner te wees nie, maar 'n rede om vir jou te leer om aandag te gee. Want die van julle wat weet in die see, daar's goed soos sets, die golwe kom nie net die hele tyd nie. Daar's goed soos hoogwater, laagwater, daar's goed soos volmaan, daar's donkermaan, al die goed het 'n ding op die see. En as jy nie aandag gee nie, dan is die see 'n gevaarlike plek vir jou. En as jy, kyk nou wat gebeur met my, hier spoel ek op die klippe uit. Meeste mense freak uit as dit gebeur. Vir my is dit 'n uitdaging. Dit is ek het dood gegaan nie, kom ons gaan weer. Want ek het nie seer gekry, dis net, as jy nie weet hoe om aandag te gee nie, dan is meeste van die goed oorweldigend waar jy nie gewoond is nie. En dis kom al, aandag, nieuwe shit, wat's daai?
aandag, dit maak ons beter mense. En as jy kan aandag gee, dan kan jy sien wanneer iemand anders hulp nodig het. Dan kan jy sien wanneer jy iets het, wat jy vir iemand anders kan gee, wat hulle kan sterker maak om te bring waar jy is. Om te kan sien wat jy kan sien. Dis die lig wat ons het in onsself. Dis hoe jy lig skyn. As jy kan aandag uitdeel, dis die lig wat skyn. Jy skyn 'n flitsie en jy sien goed raak. En ek het raak gesien hoe ek met my gestremdheid ander mense kan wys, jy het nie niks nie, jy het iets wat ander nie het nie. Jy kan iets doen, en dit anders doen, mense perspektief te gee, novelty, 'n interessante nuwe manier om te kyk na dinge. Hier sit Mary Ann langs my, sy het ook 'n unieke gestremdheid, sy sal nog eendag vir julle self vertel van dit, maar sy sit hier langs my, want toe ek 18 jaar oud was, van 'n berg afgery het, my rug gebreek het. Dink daaroor, dis 'n wonderwerk. Julle is almal hier op skool, waar ek was, toe dit vir my begin het. En as julle aandag gee, en julle beste gee, wie weet wat se wonderwerke kan gebeur. Want dit is die lig wat gaan skyn as julle almal saam as 'n span hier uitgaan. En wie ook julle gaan aanvat. As julle aandag gee, julle hoef nie die beste te wees nie. Hierso sit ek met 'n groen goud baadjie. Ek's nie noodwendig die beste surfer nie, maar ek kan nog steeds die beste verteenwoordig. Want dit wat ek kan doen, doen ek my beste. Alright, baie dankie vir hierdie geleentheid.